Bakkies, ek moet vir jou sê, ek is nou hierso, ek het gou gedink ek gaan gou hier by jou kom inloer en dit was so lekker gewees hierdie pad toe gery en ek sien die water het geval die reën wat die lande nat maak en hier staan ek hier by jou en kyk hoe staan die mielies hier agter. Laas toe ek hier was, was dit bosse gewees. En ek verstaan hier agter ons hierdie 695 STTLB het 'n groot insaag gehad met wat ons vandag hier sien. Ja, Charl, dis 'n fenominale werk wat hierdie 695 ST gedoen het. Jy weet al van waar af ons kom, hoe het ons hom bietjie verbeter en dan is dit dit, jy weet waar die groot tyres vandaan kom voor, want ons kan nie lekker ons kuilvoer trap nie ja, en hulle het ons geakkommodeer en dit is wat kei so spesiaal maak, jy weet. As ons iets nodig het, is jy altyd daar om ons te help om dit te verbeter, jy weet. So en hier is ons vandag, jy weet, ongelooflike milies wat ons gevestig het en hierdie was die forwards, hulle het dit vir ons gedoen. Die voorloper ook saam met hierdie 695 ST wat daai werk gedoen het, daai 621 XS laaigraf uit Brazil uit wat ons daar vervaardig. Jy was letterlik die heel eerste, kom ons nou, jy is ons ambassadeur en toevallig ook ons kliënt wat daai heel eerste laaigraf gekoop het vir Suid-Afrika. Maar ek sien hom nie hier nie. Wat is fout? Waar is hy? omdat jy hom nie sien nie, Charl, is omdat hy nog werk. Asse. Ongelooflike tipe masjien, jy weet, en ons het hom tot die uiterste getoets, jy weet, en dit wat ons hier verrig het met alles wat ons hier skoon gemaak het, is net fenomenaal, jy weet. Om daai ding in aksie te sien is net hoendervleis. Is lekker. So ek kan jou sê, ek kan dit vir enige iemand daar buite aanbeveel. Daai ene is net in 'n klas van sy eie. Jy het my tipe van beduie. Hulle werk nie ook net hier nie. Ek weet die 570, die 695 hierso en ek dink die 621 XS daai laaigraaf van ons het al Kalahari toe ook geskuif gehad. Ons het hulle Kalahari toe geskuif. Charl, jy's reg. Ons het ook 'n stuk grond daar gekom en ons het regtig die hele stuk grond omgeskep in weesposte en hy 621 en jy weet hoe hard is die Kalahari sand. Dis nie jou man se maat nie. So ek moet sê hierdie twee masjiene het ons ook wel Kalahari toe gevat en al daai poste oopgestoot en skoon gemaak en kampe skoon gemaak. Fenomenaal, jy weet weer eens en as jy die som gaan maak hierdie masjiene definitief om al hele paar keer afbetaal. So ons is dankbaar en ons is bevoorreg om saam met die keismanne 'n pad te kan stap om vorentoe te gaan en weer 'n presisieboerdery aan die gang te kry om weer 'n dag van môre 'n beter dag te kan maak. Bakkies, ek wil hom nou net sê nadat ons 'n bietjie gesels het oor hierdie lande met die mielies wat hier staan, die masjiene wat hier staan, wil ek net weer vir jou sê saam met ons kollegas wat toe is, ek as individu en as ons maatskappy, elke keer wanneer ons hier kom en wanneer ons hier wegry, het ons 'n lied in ons hart. Want ons het 'n verhouding begin bou saam met jou as ambassadeur vir ons produk. Dit is so lekker vir ons 'n absolute voorreg om saam met jou op pad te stap en met jou geassosieer te word en dat jy bereid is om met ons geassosieer te word. Ek wil vir jou sê baie baie dankie en baie liefde.